Ons is terug en dis nou eerst tijd voor muziek. André Norman het reeds haar staal gewys toe sy tweede gekom het in die laaste Idols competitie en haar debuutalbum is onlangs vrygestel. Pieter het gaan uitvind hoe haar lewe handomkeer verander het. Ons het vir Andriet Norman leer ken as die onopgesmukte naaswenner van Idols. Intussen het sy ontpop in 'n glansmeisie wat steeds met haar stem die koppe laat draai. Sy het in februari die groot sprong gewaag en haar loopbaan in alle erns in die goudstad aangepak. Kom bietjie kuier vir Andriet. Hallo. Sy slaap seker nog. Wat sê jou Pella? Jy hoef moe gewag. Ik denk echt met die zijn voetsporen volgen. Hey, vrouwens. Hallo? Ja, maar ik heb een stukje zijn hond. Ik heb al altijd ochtendslaap in gevangen. Gaan we met jou? Ik heb een drukje krijgen. Lekker. Dan wat echt kaart. Ja, maar ik heb het gemaakt. Jij nog in je PJ's? Weet je, zo is hier naar jou niet zien. Ja, dit is nou my poppysie, maar Pieter, nou, jy het my nou 'n bietjie baie vroeg gevang en kom van my pyjamas. Ek sal begin met die koffie. Jy het self presentable. Dit is fout met jou nou op hierdie stade, nie? Weet jy nou, hoe lang bly jy so? Ek bly nou so 8-4 maande. Duidelik is dit 'n vrou se plek. Luister en al hierdie tydskrif uitknipsels. Ag, dit is maar net 'n manier om te verstuur eintlik. Ja, maar hier is 'n mooi foto van jou, jong. Ai, ai, ai. Speciale gesprek met ons voor die camera gooi. Dus hoe ons jou ken. Jy kom ons oorspronkelijk van die kaap. Ja. Hoekom nou Gauteng? Soos jy bestuurders het altijd noem, een besigheidsbesluit. Dat ek hier kom blij, en ek is baie blij dat jy naartoe getrek. Ek denk het gaan beter in, vir jou in die sangbedrijf as jy hier blij, as dat jy in die kaap blij. Haar debuutalbum getiteld Diamant, som die blink muziekloopbaan wat op Andriet wag, in een woord op. Hier in my wolk, stol ek die reen. Jy vraag die waarheid, ek hou die leen. Ek gee net dit wat ek wil gee. En jy vat alles wat jy kan kry. Diamant spog met 12 snitte. Mense soos Steve Hofmeyer, André Swiegers en ook Manrou van Idols Farm het aan die liedjie self skryf. Ek gee net dit wat ek... Ek het aan die begin, toe was ek heeltemal clueless geweest. Toen moest ik maar voor die mensen van DMG gevraagd om voor mij een beetje te helpen, zo mensen in te krijgen te schrijven. Omdat het mijn eerste album was, ik niet eindelijk naar die mensen gegaan en gezien worden. Dus dat is mijn idee, geef mij liedjes. Ik heb maar net geluisterd waar die mensen gehad het en dan mag ik kiezen wat ik van goud uit die klomp uit. Ooit gedink jy gaan wees waar jy vandag is, met jou sang? Nee, nooit. Ek het na school begin sing by trouwens en so toe dink ek, okay, ja, ek gaan nou leer vir 'n skoonheidsterapeut en begin werk en trouwens sal soos my fun ding wees. Ek gaan sing langs die kant net om my hobby soos aan die gang te hou en toe ek maar aan Idols deelgeneem en gekyk wat gebeur. Ek het geweet ek gaan verby daar 4 mense kom nie. En daar het ek toe gaan sing en toe sê hulle mos vir my ek lyk te koekerig. En toe moes ek vir 'n costume change gaan. Can you go away, if I give you 30 minutes to go away and revamp, total makeover, whatever you want to call it, and come back and rock us, will you do that? I will do it. Oh, I wish I was a punk rocker with flowers in my hair. That's the perfect. En nou, ja, nou kan ek my droom uiteindelik volg. Ek het nooit gedink ek gaan nie uitkom nie. Hoe het jy gevoel aan, want ek meen, dis of jy, of het was Jody. The winner! Toe sy gewen het. Toe het Colin so, hy het die kaartjie in sy hand gehou en toe hy die naam so sien op die papiertjie, toe sien ek hy loers na Jody toe en toe maak hy so asof hy nou wil regmaak daarvoor, soos opmaak vir dit. En toe weet ek sy gaan wen, so toe in daai oomblik toe kon ek myself voorberei. Jody! Toe weet ek, okay, ek gaan nou vir haar die drukkie moet gee en moet smile vir die kamera en alles. Ek het 'n bietjie sleg gevoel, maar ek het nooit gevoel ek wil wen nie, want toe hulle vir ons daai aand toe sê, ons altyd kry 'n kar toe ook, dink ek, ag, toe jammer die wen nou, ek wil nie nou meer wen nie, ek het nou die kar, en nou kan ek myself werk aan my sangloopbaan, so ek hoef nie nou meer te wen. Sy het in februari haar geliefde tuiste in Brackenfell in die Kaap vir Gauteng verhuis. Kom jy
jy nou oor die weg hier in die stad? Ja, het is moeilik, want hier is verskrikkelijk baie pa in Johannesburg, so ek sikkel een bietjie. A fancy GPS, fancy goal. Ach, ek het gewend. Ek was maar baie bang aan die begin, want a GPS, ek moet alles met a GPS begin doen het, en ek het so verdwaal, en dan begin ek so met huil, en bel my pa, jy sê, pa, ek weet nie welke is, jy sê, maar waar is jy, dat sê, ek weet nie, maar help my net die uit, en toe, ja, ek is nou baie gemakkelijk hier, so ek geniet het. Sy kom uit 'n musikale familie, haar ma Anita is 'n goeie klavierspeler, sy meenpa Andrei kan noot hou, en haar broer Harold is nie skaam om ook saam te sing nie. En ja, ons allemaal is baie lief vir muziek. My broer is ook net so lief vir muziek. Hy wil net altyd hê, ek moet vir Teens jou dansie, hy sing soos Teens. So hy sing ook baie mooi. Sy het al op skool haar talent in kore en muziek blyspele bewys. Behalwe daarvoor was sy ook 'n uitblinker in varswater lewensredding. Toe moes ek kies tussen sang en swem, want ek het altyd gelyk gedoen. En toe het ek ek mag gesing, want ek het breë skouers gekry van die swem. En so, dis ek kom, dit was altyd vir my droom gewees van kleins af. Sy was as 'n dogtertjie 'n groot aanhanger van Annelie van Rooyen se musiek en het besluit om een van haar liedjies ook op die album in te sluit. Want dit was nog altyd soos een van my ginsling liedjies, so klein was. Toe denk ek, ek wil die liedjie net so'n bietjie opjive, dat hy soos een bietjie meer soos een dans liedjie is. Al is dit een christelike liedjie ook. So ek denk hy het nogal mooi uitgekom op die einde van die dag. Met die album op die rak en baie blootstelling tydens en na Idols, moes sy vinnig leer dat die vermaaklikheidsbedryf nie maklik is nie. Dis 'n moeilike bedryf. Ek het altyd gedink, ja, dis so lekker net. Alles is net so lekker. Soos nou, dacht ek, kom my oom en my toe aangeloop, toe sê hy vir my, jessie, my kind, maar jy is dan vet op die TV. En toe sê hy vir my, hy sê maar vir my moet stuur om 'n borsvergroting te kry. En toe sê ek vir my, hoekom sê oom so? Toe sê hy vir my nie, want op die TV het gelyk of ek so mooi tweeling daar op my bors het. En nou het ek niks sê. No! Maar dit is 'n baie moeilike bedryf om in te wees, jy moet regtig kop hou. En dit kry sy reg. Sy het haar hand toe ook gewaag aan skryfwerk, en die liedjie Nou Dat Jy Weg Is, kom uit eie pen. Dit is eintlik 'n liedjie wat gaan, mense gaan lach sing en dit hoor, maar dit gaan oor 'n meisie wat vir 'n ou sing, wat hy nou uit haar lewe uit, en dan sing sy oor hoe goed haar lewe nou is, van hy nou eintlik uit haar lewe uit, dat sy nou eintlik bevry is van hom. Nou dat jy weg is, maak alles weer sin, nou dat jy weg is, kan ek hoor begin, nou dat jy weg is, 'n nuwe lewe wat wag. Kijk, ek moet net 'n paar manne tips gee, want ek dink hulle het 'n kans met jou dalk eendag. Wat moet 'n man doen wat nou regtig vir jou romanties is? Vir my is romanties gladjies soos uit eet en groot geskenk en goed. Vir my is romanties as 'n ou regtig het sy pad uitgaan om vir my iets spesiaal te doen. Ek weet nie of nog ooit sulke ouens oor is daar buite nie, maar as daar een is, asseblief, jy kom met ergens hierdie kant na Johannesburg toe, want ek het nog een van julle ontmoet. As jy nou ontspan en 'n bietjie aftyd het, wat doen jy? Ag, ek gaan altyd na so 'n lekker plekkie toe, en dan kan ek so gaan wys waar dit is, en dit is bedryf myself 'n bietjie daar. Man, I love it. Luister, Andriet. Ja. Trakteer jy nou al jou kuiergaste op hierdie manier? Nee, glad nie, ek dink jy is maar 'n spesiale geval vandag. Ek waardeer dit, maar dit kan goed of sleg wees, want my rug blerrie styf hoor. Nee, my rug is net te styf. Mens kan dit mos nou nie werk nie. Baie dankie, Andriet, ek voel soos 'n diamant. Is 'n groot plesier. Mag haar diamant goud opdraande gee en platinum verbysteek.